Ek het by oefening 10 Mind Acting Serious se hoofstuk 4 oefening 3 B10. Okay, so ons gaan net gekyk dy oor dx is gelyk aan y of indien. Okay, so ons moet daai net kry indien y gelyk is aan pi x kwadraat plus pi kwadraat maal x plus pi tot die mag 3. Okay. So die eerste ene word 2 maal pi x 2 minus 1 plus, okay, daai is 1, so is 1 maal pi kwadraat, en dat pi kwadraat is 'n getal, nie 'n onbekende nie, x 1 minus 1 plus, okay, omdat daai pi te x tot die mag 0 daarso, net 1 is, so daai is 0 maal pi tot die mag 3 maal met x 0 minus 1. Okay, so omdat daai maal met 0 is, word dit 0, so dan bly ons hier so is 2 pi x tot die mag 1 plus pi kwadraat. Ja, hierdie is nommer 10. So onthou net hierso is die konstantes word nie gedifferensieer nie. So en onthou, pi is nie 'n onbekende nie, dit is wel 'n bekende getal wat mens het. En dan ook moet jy eens kyk dy oor dx, het gevra differensieer x.